'n Hartlike goeie dag. Nou ja, as jy ingeskakel is, beteken dit jy is gereed om saam te klets. Vandag lê ons besoek af by 'n onderneming in Windhoek wat vlieëlarwes gebruik om dierekos en kompos te vervaardig. Moenie daardie besoek van Oliver Bause misloop nie. En in die kletstoel om nie sake te bespreek is Henriette Lamprecht volgende. Bly ingeskakel. En ons is terug, môre Henriette. Môre Renel, môre aan almal wat luister en kyk. Wonderful Weirdos Day. Hier sit ons. Jy ken ook 'n hele paar wonderful weirdos. Wonderful weirdos en Renel, baie van hulle werk saam met my. Baie werk. En hulle is die mense wat kleur gee aan Ja, ons lewe, en hulle is die spesiaalste want hulle dink uit die boks uit, ja. Uit die boks uit. Baie spesiale mense. Nou maar toe aan al die wonderful weirdos dra ons hierdie nuusgesprek op. Gister ons helde, ons Paralimpiese helde teruggekeer daar uit Tokio. Tokio was hom goed vir Namibië, nee. Baie goed, ja. Ons het hierdie jaar omtrent presteer, Renel. En ons is Ananias Chikongo en Johannes Nambala. Ek wil net sê ek het 'n onderhoud met hulle met die vorige Olimpiese spele, want toe het hulle ook gewen. En dis weer eens 'n kwessie soos met Beatrice en met wat is nou haar ander naam? Beatrice en Christine. Christine, ja. Waar hulle vandaan kom en waar hulle is. En ek het nou spesifiek met Ananias, ons was by hom in die shack waar hy bly. Dis baie mooi en alles binne. En dis een van die onderhoude wat my die meeste geraak het en die naaste aan die hart was, want hulle is so nederig, maar hulle vat die lewe met passie. Hulle laat ons actually sleg lyk. Ja, is ongelooflike twee mense. Dis daai elemente wat hoop gee. Ja, dis daai absoluut. Om uit niks uit groot hoogtes te bereik. En dit is ek dink wat ons in hierdie stadium so nodig het, ja, in hierdie is daai land van hoop, ons. ja. Is waar, jy is doodreg. Ag, en dan nou 'n storie wat regtig nie 'n aangename en 'n lekker storie is nie, die vermeende pedofiel meneer Johan Marie. Hy het ook gister in die hof verskyn, Renel, en hy probeer borgtog kry. En kommissaris Nelius Becker, wat in 2019 toe nou by die ernstige misdaad afdeling van die polisie betrokke was, hy het getuig namens inspekteur Lodewijk van Graan. Nou Marie beweer, hulle het mos 'n verklaring al voorgelees wat ons nou al vroeër oor berig het, dat hy dit onder dwang afgeleed en dat Van Graan na bewering vir hom sou gesê het, maar as hy erken wat hy gedoen het, dan sal hy sorg dat hy borgtog kry en dat die kinders se familie nie by die hofsaak betrek word nie. Maar dit is geweldig interessant hoe die speer, die streep wat deurgetrek, want het begin, en hoe dit by hom geëindig het in Namibië, want het begin in Nederland, en toe is daar iemand van Australië, ja, en die praat van die dark web, daar is nou nie 'n Afrikaanse woord vir dit nie. Eintlik, ja, die donker web. Ja. Ek het gesels met 'n ondersoeker wat ook die polisie gehelp het. Ek gaan nou nie sy naam bekend maak nie. Ek weet nie of hy dalk nog gaan getuig nie.
wat verduidelik het hoe dit werk. Meneer Maree het 'n oënskynlik baie onskuldige webblad. En van die seun se foto's verskyn daarop, maar dit is dood onskuldig. Maar daar's maniere hoe jy van daar af dieper, wil ek amper sê, Agter, ja. en dan kom jy by daai hardcore kinderpornografie uit. Maar sê, maar dit is wat Becker ook gesê het, want Maree se prokureur sê toe, maar hoe weet hulle nie van die kinders, want hy erken daar was kinders by sy huis. En ons nou weet is dat hy foto's onder meer geneem by die munisipale swembad hier in Olympia. En hy sê, of sy prokureur sê toe, maar daar kan die kinders kon ons nou hier op ingegaan het. Toe sê Nelius Becker, maar dit is nie, soos jy tereg gesê, dit is nie so eenvoudig nie. Jy het ek en jy gaan dit nie reg kry nie. So 'n kind gaan nie tensy jy nou presies weet hoe om nou daar agter daai gordyn in te gaan. Dit is nie so eenvoudig nie. Ja. Ek het toe hierdie storie gebreek het verlede jaar, het ek 'n onderhoud gedoen met die bekende Dr. Mikkie Pistorius in Suid-Afrika, om 'n bietjie by haar uit te vind, wat is dit wat daartoe lei dat mense pedofiele word, jy weet. En dit is eintlik baie interessant, wat hulle dryf, wat hulle dryf om dit te doen. Maar die hofaansoek gaan natuurlik vandag voort, so ons sal môre weet of hy borg gekry het of nie. Dan wil ek uitkom by 'n storie, Henriette, wat vir my geweldig ontstellend is, en dis iets wat ek en jy ook sommer net as kollegas dikwels oor praat. En dit is waar ons land op die oomblik is. Psigies, ja. Vandag is natuurlik voorkoming van selfdooddag, en September maand oor die algemeen wêreldwyd val die fokus baie sterk op selfdood. Nou, in hierdie storie het die ministerie van gesondheid, ek dink dit is hulle, gesondheid en maatskaplike welstand, het in samewerking met die polisie statistiek bekend gemaak. So van begin laas jaar tot Junie hierdie jaar 745, waarvan 82% mans is, maar wat my die hartseerste maak, is die 35 kinders. Dis baie Ronel. En 'n groot deel daarvan val natuurlik nou in die vanuit die pandemie, werklikheid is in Namibië ook. En dit sal nou interessant wees om later, ek hoop daar gaan sulke navorsing wees, dat hulle spesifiek kyk nou, midde die soos dit ek wil ook sê, ek doen 'n fokus artikel vanmôre wat ons nou juis daai kwessie aanspreek, en van die sielkundiges met wie ek gepraat het sê, die impak, ons het laas jaar nog gedink ons is okay. So toe begin die eerste 6 maande wys, nee, ons is nou nie heeltemal okay nie. Toe kom die derde golf wat eintlik die baie erger was as verlede jaar. So die impak van dit alleen, as ons dink hoeveel kinders het ouers verloor net in daai 2-3 maande wat dit so hoog was. Dit moet nog kom. So ek dink hierdie syfers dit gaan baie verander teen volgende jaar. Want so iets, die prikkel is dalk nou, maar dan jy weet verdiep daai depressie oor die volgende maande. Ja, dit is ontstellend. Dit is vir my ook regtig baie ontstellend. Ja, my oulike storie is hierdie onderneming wat glasbottels van hoop vir arm gemeenskappe gee. Dit is 'n bottel wat dan produkte in verpak het waarin 'n persoon wat nie toegang tot kos het nie, of wat honger is, maklik 'n sop mee kan maak. Dis nogal vir my soos 'n maaltyd in 'n bottel. 'n maaltyd in 'n bottel, En ons weet dat goed soos lensies en ertjies en so, dit maak regtig vullend, baie vullend en voedsel. Ja, en dan die volksmoorddebat wat dan op die 21ste September in die parlement gevoer gaan word, daar op bladsy 3 die berig. En nog 'n lekker storie vir my is hier op bladsy 4. Jana Marie Smit het die berig geskryf oor, dit is nou net nog 65 huise wat op Otjiwarongo voltooi is deur die Shack Dwellers Federation
van Namibië, maar Henriet, ja, hulle sê daar is 282 informele nedersettings in die land. Is baie, nee? Dis baie, Ja. baie. Dit wys net die toestand eintlik van ons land en die behuisingskrisis wat daar bestaan, ja. En dan omtrent 230.000 plakkershutte Sjoe. in die land. Ja, dit is die armoede en die is 'n toonbeeld van ons inkomsteongelyke. ekonomie, nee, hoe ons land se ekonomie lyk. Ontwikkeling wat nie deurgaan nie. Ja. Ons het hartseer stories vandag. Oei, jette, ons moet weer 'n bietjie Bietjie lag werk iewers. aan die positiewe stories ja. probeer werk. En hierdie vir my net so ontstellende storie. Die twee seentjies, dit was nou nie ons Shikotte streek, wat hulle tannie in hegtenis geneem het. Sy's ook hulle versorger en oppasser en blykbaar het hulle na bewering by 'n vuur gespeel. Hulle het nie, was nie in die vuur of iets nie, maar sy was, ek weet nie, kwaad vir hulle of iets, en toe vat sy na hierdie 5-jarige en 6-jarige seentjies en sy druk hulle hande in die vlamme in. Dit was nie kole nie, dit was actually vlamme. En sy is nou in hegtenis geneem, die kinders is uit haar sorg uit verwyder. Ek weet nie waar is die ouers nie. Dit sal nou 'n interessante gesprek wees, waar was die ouers. Maar sy het 'n 4 maande oue baba. So die baba is nou van haar weggeneem, die 2 kinders wat sy na kyk is weggeneem en ja, sy is nou aangekla van mishandeling. Dis omtrent 'n hartseer storie. Maar dan 'n bietjie op 'n positiewer noot. Kom ons sluit af met Andrew se lekker berig daar op die Sportblad van Christine Boma wat natuurlik nou vanaand in Zurich gaan deelneem. En Henry, kan jy glo sy kan as sy wen vanaand 30.000 Amerikaanse dollar loshardloop. Dis so maal wat het ek dit gister geluister want ek het maar nogal gehoor het hoeveel gaan sy kry. So 1 Namibiese dollar was gister 1 Amerikaanse dollar was 14 Namibiese dollar. Ja, so dis so oor die 440.000 Namibiese dollar. Vir so 'n paar minute se werk. Gelukkig hoef ek nie te hardloop om geld te kry nie, want kyk, dit sou dan maar gelol het. Ons daar moet makliker maniere wees. Nou, maar toe ons dink aan Christine vanaand daar in Zurich. En julle moet kyk, dit word uitgesaai op Supersport. Baie dankie Henry, ek bly ingeskakel. Ons gaan net nou ook kyk na 'n video wat ingestuur is vir die video kompetisie. Hi. So what we do is we breed black soldier flies. It's a native fly to South America originally, but it's now, through global trade, has become a worldwide species. So it's localized to everywhere in the tropics around the world. It's not considered a pest fly because of the way it feeds and reproduces, which it only feeds in the larval stage. So it gathers all its protein resources and fat reserves in order to turn into a fly. And then as a fly itself, it's not as you would imagine a normal fly, if I say fly. So a normal house fly will bother you and sit on, transfer disease
place to the next because it eats here and eats there. But these soldier fly eat as in the larval stage, and then they lose their mouth parts, and all they're interested in is finding a mate and a quiet place to lay their eggs near food, but not on food like any other fly would do. Larvae again find their way into the food and eat ferociously and grow from a tiny weight of less than 25 micrograms to a quarter of a gram in a couple of days and weeks. So about not even 2 weeks, and it can reach that maximum weight. And what we do is we take advantage of that life cycle of the fly and use it to convert waste, mostly it's food waste. It will all be food waste that end up in a landfill with nitrogen, releasing methane with anaerobic digestion processes, which is not really something that's good for the environment. So that waste we are able to take, prepare it and then we inoculate that waste, a certain quantity with a certain number of larvae appropriate for that feed waste, and they, in a week to 2 weeks, they will have eaten everything up, grown big and fat, and then we harvest those and either sun dry or other quicker methods, but mostly we use sun drying because our sun is very powerful and free. So that then can be used as a feed as it is for all kinds of birds, anything that will eat insects. Even cats seem to eat those larvae. Some cats won't, because cats are picky. Dogs will eat it as well, and it's also a replacement protein for other sources that would then have to be used in those commercial feeds for chicken or fish. Either it would have to be fish meal that obviously has its own problems for the oceans, and then the other one is commonly used is soy meal, which also causes a lot of forest degradation around the world, etc., etc. So what we do is we take the advantage of the life cycle of the fly to waste that would otherwise be wasted and provide a protein source for feed that's sustainable going forward. Can yield a lot of protein out of the waste, and it can reach up to about 20% of the weight of the waste used. So that's for every 100 kilos of waste fed to the larvae, you'll get about 20 kilos of larvae out at the end of the day. And then those larvae, when dried, they have a protein content between 40 and 45%, and the fat content as well between 25 and 35%, and the rest is all kinds of minerals. Is not yet composted material, but it's all the leftover cellulose and things that the larvae don't really have the capability to digest, so they leave it out, but they eat everything around it so quickly that it doesn't even have time to compost. So that frass industry is full of the larvae castings and their excrement, and then also a good recipe input to take and compost it further. So we philically compost that, and then we have another product that can go back to the agriculture sector, and the nutrients can be recycled, and we can
close the food to city and waste back to food source cycle by using both the insect protein and the compost that we make at the end of the day, instead of ending up wasting all our resources. The larva protein, Yes. would that not also something humans could consume? If you look past the Yes. larva. Yes, it could, and that's definitely not an impossibility. Like you said, it would only be cultural biases that would prevent us from eating the insects as they are, or in another processed manner. But yes, they can definitely be consumed by humans, and probably in the future, somewhere along the way, we will definitely end up consuming either these insects or other insects that are beneficial to humans. I mean, we already do use a lot of insect products and the help of insects, and obviously the most famous of these is the honeybee. Kan jy sien dit? As jy nader kom. Baie dankie dan aan Tanya Bause vir daai besoek aan Superfly Bio Converters. Nou ja, vliee is nie net lastige insekte nie, hulle is ook sommer 'n goeie bron van inkomste. Nou is dit kompetisietyd. Onthou, 70,000 Namibiese dollars se pryse is op die spel in hierdie videokompetisie van Kletskompas en Republikein, natuurlik geborg deur Gondwana, Homecorp, MultiChoice Namibia en Verman en Brok. Nou, vandag het ons geen inskrywings in die kategorieë ek was daar of die natuur kategorie nie, maar wel een in mense, diere en dinge. Onthou asseblief, julle kan ook ouer video's inskryf, selfs so ver terug as 2019. Enige interessante geleentheid wat jy bygewoon het, of natuurlik mooi natuurvideo's. Nou, vandag se inskrywing is ontvang van Riet van 'n Wald. Sy sê gewoonlik is dit haar hondjie Misty wat die kat Bella se lewe versier, maar hierdie keer was die bordjies 'n bietjie verhang. Kom ons kyk. Nou ja, Bella wat daar met Misty wil speel en Misty wil net niks weet nie. Baie dankie dat julle saam gekuier het. Onthou, môre is uitspeeltyd, Vrydag op Kletskompas, oudergewoonte Jo Marie Daddy en Henriet Lamprecht wat julle gaan vermaak. Môreoggend om 11:00, ekskuus, maak ons dan weer so. Mooi dag vir julle almal, totsiens.